Ja, so dit is dan ook die rede hoekom ons altyd 'n bietjie vroeër moet draai, want mens weet nooit wanneer jy 'n stop and go gaan kry. So ons was op pas by die bruid en die bruidegom gewees vir hulle bridal portraits vir die tyd en by die venue vroeër vir decor en ons is nou op pad seremonie toe maar ons is besig om die pas te klim hier in Somerset West. Kerkdiens is nou nie gauw, en jy krijg gewoonlik 'n paar foto's in die begin en die einde, maar terwyl die preek aan is, dan gee dit my 'n kans om net 'n bietjie te sit en dit te geniet die view. For more videos like this, please follow me on Instagram.